Hallo, ek is Leanda. Vandag wil ek vir julle jong mense daar buite wat nou hierdie video kyk, iets sê wat op my hart lê. Ek is 16 jaar oud en ek het my hart vir die Here gegee op die 21ste Maart 2015 en ek wil vir jou daar buite sê, ek dink dit is iets wat jy moet oorweeg. As jy nog jou hart vir die Here gegee het nie, is dit nou die tyd, want jy weet nie wat oor 5 minute gaan gebeur nie en nog minder weet jy wat môre gaan gebeur. Die Here gaan afkom aarde toe en nie een van ons weet wanneer is dit nie. En jy wat 'n jong mens is, sit daar buite en sê, ja, ek gaan my hart vir die Here gee, maar vir nou hou ek nog daarvan om soos 'n hooligan rond te hardloop en my naam gat te maak. Ek is jammer vir die woord, maar dis 'n ernstige saak hierdie julle. Julle besef nie die erns van die saak nie. Die Here soek jou. Die Here wil hê jy moet jou hart vir hom gee. Hy wil hê jy moet 'n kind van hom wees. Om elke aand jou dood te drink gaan nie help nie. Jy moet die keuse maak en sê, ek gaan alkohol skuif en ek gaan 'n kind van die Here wees, want hy wil hê ek moenie daai goed doen nie, want hy wil hê ek moet myself oppas vir die dag wanneer hy ons kom haal. Julle, ek is nog nie eendag spyt nie, dis nog nie 'n jaar nie, ek was nog altyd 'n kind van God, maar ek het verkeerde goed gedoen. En ek gaan julle vanaand sê, vat jou Bybel, lees hom, leer God beter ken. Jy gaan nie spyt wees nie. Jy wat daar buite sit en hierdie video kyk, maak dit 'n erns, gaan na iemand toe, gaan gee jou hart vir God. Jy sal nie spyt wees nie, dankie.